So Anton, vandag se vraag is 'n vraag wat ons baie keer kry. Want ek wag, ek eers die vraag sê voor ek nou begin opsies hier gee. Wanneer Yes. is dit tyd om 'n verhouding te los? En dit ek bedoel daar's natuurlik ek gaan nou jy gaan seker 'n kontiniem nou noem vir jy kry die heel ergste en as mense seer kry en daar's geweldige geweld, natuurlik dan moet jy keuses maak wat nou regtig belangrik is. Maar ons gaan nou praat oor hier is ons almal nou in verhoudings, normale verhoudings en so en vir baie mense is dit 'n baie belangrike vraag. Waar lê daai grens? Ja, en soos jy sê, dit is baie maklik om te dink, weet, ander mense se verhoudings is of soveel makliker en myne is so moeilik, of dan presies op die ander punt waar daar dwelmmisbruik is of daar's geweld of finansiële probleme om te sê, "Ag nee, my verhouding is dan nie so erg nie." Maar ek dink die ander aspek van dit, as mense net die minstens so 'n bietjie swaai, is dit gaan nie net om 'n verhouding te los nie. Dit is eintlik dat jy 'n hele toekoms met iemand los. 'n Toekoms wat jy aanvanklik gedink het so wonderlik gaan wees. Dis ook die agterlaat van waar jy en jou ervaring van die ander persoon op hulle beste moet agterlaat. So al daardie gelukkige fotos op Facebook of gelukkige memories wat jy dalk baie lekker dinge gedoen het, dis ook wat jy los. Maar ek dink ook belangrik is dat jy die hoop moet los dat dinge kan verander of verbeter. En hoop is 'n baie kragtige ding want ons hoop kan ons of iets gee waarmee ons kan veg en deurbrake kan maak, maar dit is ook iets wat ons kan gevange hou. Want dit is baie keer gegrond op dinge wat was en werklikhede van die verlede as wat moontlik kan wees. Ja, ek hoor by jou dat dit kan 'n dit is tweeledig. Dit kan 'n positiewe of 'n negatiewe wees. Dit is wat die verlede kan wees. Soms dink ons Hmm. nie aan al die opsies nie. Ons wil net nie meer voel soos ons nou voel nie. Dit is Hmm. nou nie lekker nie. Ek wil nie nou meer so voel nie. So nou is die hele verhouding en dan vergeet 'n mens van wat se water het onder deur die brug al geloop. Maar terselfdertyd soos jy sê, daai water kan jou in die dam hou en jy kyk net nie meer na 'n brug nie. Hmm. So Dit is en ek hoe moet mens ja. dit dan nou kyk? So ek dink die een ding is weer dis baie makliker ons het nie die vermoë om magical thinking toe te pas nie. So ons kan magical thinking doen in terme van as ek net genoeg lief is vir die persoon of net meer geduldig is of as ek net sal verander, dan sal die ander persoon verander. Maar die probleem daarmee is en ek dink dit is geweldig belangrik is dat jy kan nie iemand anders maak groei nie. Deur dinge jouself te verander en jouself te laat groei, is daar die geleentheid en die moontlikheid dat die ander persoon dit kan raak sien en dat die verhouding baie baat kan vind daarbey. Maar dit lê nog steeds by die ander persoon om hulle besluite te maak. Gaan hulle saam met jou groei? Gaan hulle weggroei of wil hulle net bly waar dinge is en niks wil verander nie? So ek dink dit maak dit baie moeilik in terme van om te bepaal wat is dit wat 'n verhouding in stand hou, wat is dit wat 'n verhouding laat agteruit gaan of laat vooruit gaan. En ek dink een van die belangrike navorsers as dit kom by egpare en huwelike is John Gottman. En hy het oor dekades lank gekyk na huwelike en verhoudinge en hy sê uh, hy identifiseer dit as die vier ruiters van die apokalips. Wat nou baie soos die eindtye klink, maar dit is dan eintlik oor die eindtye van 'n verhouding. En hy sê die eerste ene is kritiek. En dit gaan nie net oor klagtes nie, maar dit is letterlik aanval op die ander persoon. So hy sê dis 'n baie slegte ding as iemand nie net sê jy het vergeet om dit te doen nie, maar jy's altyd so onverskillig. So dit word dan meer 'n persoonlike aanval. Die tweede een wat hy sê dis eintlik die gevaarlikste van die vier is dit is minagting. Want dit beteken jy waardeer nie die ander persoon se waarde nie. En dit kom baie keer dit kom baie keer na vore uit in sarkasme, beledigings, dat jy vir die persoon net sê jy is nie goed genoeg nie deur jou woorde, deur jou gedrag. En in Gottman sê dis eintlik een van die beste enkele voorspellers van egskeiding is dat as minagting hoog is. Die derde een is as jou kommunikasiestyl die heeltyd verdedigend is, want jy vat nie verantwoordelikheid vir dinge nie, jy het altyd 'n verskoning en dit keer dat jy eintlik in 'n eerlike gesprek met die ander persoon kan wees. En dan die vierde ene is as jy emosioneel onttrek, wat hy noem stonewalling. So jy maak net
deure toe. Jy bou die mure. Daar's nie reaksie by jou nie, daar's nie betrokkenheid nie. En ek dink dit is dat hierdie ander persoon dan net sê, wat doen ek nou op my eie hier, want ek praat die hele tyd met 'n muur of 'n toe deur, die ander persoon gee nie meer aandag aan my nie. Dit het nou soveel, ek kan nou nie glo hoe lekker nou hierdie voorbeelde was vir my. Ek nou gevoel om my genigte kyk hoe mooi verduidelik 'n mens dit nou so, maar nou nog steeds is Hmm. nou luister iemand na alles. En jy weet dat ons almal het altyd what's justify, regverdig. Almal regverdig Regverdig. altyd in hulle kop wat nou daar aangaan. Hoe sou jy voorstel, want ek dink baie keer as mense nou op hierdie punt kom en hierdie vrae begin vra, help dit om iemand anders saam met jou dit te laat vra. Met ander woorde sielkundige of een of ander iets. Ek sê nie almal moet sielkundiges toe hardloop nie. Dit is net Hmm. om te help om te reflekteer op die vraag, om te kyk na wat ervaar jy? Is dit altyd so? Is dit maar net nou so? Al daai goeters van. Maar is dit iets wat jy ook sou voorstel? Jy wat baie mense sien soms wat daar opdaag en Ja, vra ek vra? dink natuurlik en ek dink dis weer dat mense in 'n gesprek die balans wil vind, want dit is baie maklik as iemand eerstens kom na terapie en 'n klomp dinge op die tafel uitpak oor wat moeilik is in 'n verhouding en weer eens jou ervaring van dit kan baie negatief wees en dit kan baie maklik verval dat die ander persoon die duiwel self is. Weet, hy is die een of sy is die een wat altyd die skuldige is. Maar ek dink dit is ook belangrik om te vra wat elke persoon na die tafel bring, want elke persoon deel iets in die kommunikasie, die bou van 'n verhouding. En dis nie dat dit altyd in gelyke dele is nie, maar elkeen bring iets. En dis nie dat een persoon altyd verkeerd is of altyd reg is nie. Elkeen het 'n gedeelte daaraan wat beteken dat dalk het jy te veel eise wat jy stel of jou verwagtinge is te hoog of jy ontduik konflik. En dit maak dit baie moeilik want dit is nie dat daar 'n maatstaf is om presies te sê wie's nou reg of verkeerd, skuldig of onskuldig nie. Maar ek dink dit gaan baie meer oor hoe jy teenwoordig kan wees en die ander persoon ook meer teenwoordig kan wees as dit gaan oor, kom ons sê, kommunikasie, om teenwoordig te wees in die goeie tye, maar ook as dinge verkeerd loop. Ek bewys nee, ek bewys niks nie. Ek verwys baie keer na die drie films wat ons noem die Before Trilogy, Before Sunrise, Before Sunset en Before Midnight. En in die eerste twee films sien jy die romanse, jy sien die aantrekking tussen hierdie twee persone wat mekaar op 'n trein ontmoet. Weet, hy is van Amerika, sy is van Frankryk af. Hulle loop en praat deur hierdie pragtige ou dorpe met gesprekke wat so diep is en hulle het hierdie koneksie. En is wonderlik, maar dan in die laaste ene in Before Midnight, dan sien jy iets anderste. Twee mense wat mekaar baie diep liefhet, maar ook baie diep seer gekry het in die verhouding. Jy sien albei se tekortkominge. Jy sien hulle bitterheid, hulle moegheid en jy sien hulle konflik. Maar wat so belangrik is daar, is hulle bly teenwoordig. Hulle loop nie weg van die pyn nie. En ek dink dis 'n geweldige eerlike uitbeelding van 'n volwasse verhouding. En ek dink dis op Netflix wat Marriage Story is. Dit wys hoe twee goeie mekaar, nee. Ekskuus. Dit wys hoe twee goeie mense mekaar steeds verloor. En nie een van hulle is die skurk nie. Albei is reg in sekere opsigte en albei ervaar pyn. En ek dink dit is daardie ervaring dat in 'n verhouding dit is so maklik om probeer dink ek is reg en sy is verkeerd of die ander kant om. Maar eintlik het ons albei deel in hoe ons verhouding groei, waar dinge goed gaan, waar dinge verkeerd loop. Maar ek dink dit is daardie ervaring van as jy kronies emosioneel onveilig voel en jy kyk na al die aspekte van 'n verhouding en jy kyk na daai four horsemen, dat jy dalk ook moet vra, is hierdie regtig die plek waar ek steeds wil bly? Is hierdie die persoon wat ek kan wees of hou hierdie verhouding my gevangene? Al het ek self 'n aandeel daarin. Dat dit my keer om regtig te kan groei in myself, in dit wat my passies is as ouer, of in vriendskappe of in my werkplek. En dit is nie altyd 'n maklike vraag om eers by uit te kom nie. En dan om nog daardie vraag te antwoord is net soveel moeiliker.
Ek dink wat ek altyd in hierdie tipe gesprekke net wil byvoeg voor ons nou afsluit is dit bly jou keuse. Dit bly jou as individu se keuse. As jou antwoorde is ja, ek is vasgevang en hier is geen hoop en eintlik is ek baie ongelukkig, maar ek wil nie loop nie, ek wil hier bly, dan bly dit jou keuse. En ek dink baie keer is dit ook dat ons as buitestanders moet ook respekteer mense se keuses. Terselfs al kan ons sien dit is nie mense is nie gelukkig nie, dan is dit dis hulle keuse. En daar's redes hoekom mense keuses maak wat vir ons almal verkeerd lyk. En dis baie keer dat daai ek wil amper sê daar is soveel layers onder daai keuse, kompleksiteite wat ons nie raak sien nie. Dat daardie kan redes wees wat te doen het met kinders, dit het te doen met familie, finansies, jou eie gevoel van veiligheid buite 'n verhouding. En ek dink dit is alles deeltjies van keuse maak en veral as jy nie net impulsief besluite maak nie. Maar ek dink dit is ook belangrik as jy vir jouself nie meer herken nie. Jy herken nie meer die persoon in die spieël nie net fisies nie, maar ook emosioneel nie. En ek dink as jy begin besef maar ek is besig om net te verdwyn vir watter redes ook al, weet dan dink ek is dit belangrik om te kyk of saam met iemand te kyk in daardie spieël om te sê maar wat maak dat jy verdwyn? Gaan dit net oor die verhouding? Gaan dit ook oor sekere keuses wat jy maak? En selfs as mens dink in terme van die alternatiewe, is die beste alternatief om die verhouding te los of te skei, of gaan jy dalk eers moet werk maak van jouself en seker te maak jy's okay, voordat jy dan daardie tweede besluit maak, waar staan jy met die ander persoon in die verhouding? En indien jy 'n vraag het, kan jy e-pos stuur na lise@wieisek.co.za. Ek sê baie dankie vir Anton Bemer. Hy is 'n kliniese sielkundige van Stellenbosch. Al sy besonderhede is hier by die gesprek. So as jy wil kontak maak, daar is alles, gaan kyk net hieronder. En deel die gesprek. Mense weet nooit wie het nodig om dit te hoor nie. Heel belangrikste soos altyd. Kyk mooi na jouself.